Goeiemiddag vanuit die swembad. As jy julle kan sien, is my kop nog rooi van die hitte. Ek het gas gesny. So al die hitte slaat nog uit my uit. Maar nou behoort ek so 'n bietjie af te koel. Maar anyway, dis nie hoekom ek hier is nie. O, allerlei wit spots wat jy op my keel sien, moenie bang wees nie, dit is maar net waar hulle my kanker uitgesny het. Maar hoor nie, dis waar dit is nie. O, en dis die intruder sit hier en lag aan die agterkant. So intruder moet ook eers hallo sê. Hi julle. My man moes vandag gras gesny het, want ek het 'n uiltjie geknik nadat ek gewerk het. Ek werk my mors dood. So, ek moes toe ek klaar gevlieg het, kom gras sny. So ek is anyway klaar gesweet, so ek weet nie so welkom om klaar gras het terwyl ek sweet. Maar whatever. Die mense vra nou vir my, wat is 'n sortie? Want ek praat van 'n sortie as ek gaan vlieg. Nou daar's baie ouens met verskillende antwoorde en al die antwoorde is reg. Hier is die regte definisie van 'n sortie vir ons hier in Amerika. In die US military. 'n Sortie is 'n enkel vlug deur 'n enkel pilot met 'n enkel vliegtuig wat deel is van 'n groter mission. So daai sortie kan kort wees. Dit kan 15 minute wees van jy net doen 'n goue hop van hier af daai kant toe. Jy moet gou 'n vliegtuig net skuif na 'n ander vliegveld toe. Dis 'n soort. Even as jy die vliegtuig klim en start en hom skuif, dan is dit 'n sortie. Dis hoe kort hy kan wees. Hoe lank kan hy wees? Ons langste sortie sover is 44 ure. Nou vra mense, hoe kry julle dit reg? Maklik. Daai B2 bombers wat daai strike gedoen het in Iran laas jaar, 44 ure sortie gevlieg. Met ander woorde, dis 'n een vlug met een pilot of 'n crew, een vliegtuig. Al die tyd in die lug in een tot hulle van engine start tot shutdown, dis die sortie. So hy kan enige duration van die vlug wees. So daai ouens het so 'n interessantheid wat 44 ure gevlieg het. Hulle het uit Amerika uitgevlieg met die B2's. Hulle het 7 keer op pad Iran toe gerefuel in die air. Toe gaan hulle in en doen hulle strikes en 7 keer op pad terug gerefuel. En kom land weer by Amerika. 44 ure in die lug. So dis ons langste sortie nog. Hulle het dit in die Irak oorlog ook gedoen en in die Afghan oorlog baie keer. Daar het dit so 42 ure gedoen. Die langste, en nou op die oomblik het die langste is die 44 ure. So as ek praat van 'n sortie, dan praat ek van een, soos vandag het ek 3 sorties gevlieg. Een korterige ene van een basis na die volgende basis. Daar het ek 'n crew opgetel. Toe vlieg ons 'n mission van daar af, of 'n sortie, nie 'n mission nie, 'n sortie van daar af daar na Memphis toe. Se kant toe. Hy was so 3 ure gewees. En toe is klaar, toe vat ek weer die vliegtuig terug. Toe Weer land jy amper korte. by North Free Church. En toe gaan neem ek foto's gou van North Free Church, van waar ons kerk is. Ja, so dis 'n sortie vir die wat wil geweet het. Mission, dis die hele mission. In een mission kan jy 'n klomp sorties kry. So, onthou jy daai dag toe die Golfoorlog begin het in 1991? 1500 vliegtuie het ingevlieg in die eerste aand se strike. Elke een van hulle was hulle op hulle eie sortie gewees, deel van die groot mission. Ek hoop dit maak sense en dit help mense verstaan wat se sortie. Baie dankie. Check julle later.